Dit is nou herfs in Suid-Afrika, so dit is eintlik mos dan nou knoffelplanttyd. Hier het ek heerlike lekker knoffelsaad. Knoffel is een van die gewildste krye, maar dis ook natuurlik 'n baie goeie medisinale plant. En my gesin se opgewondenheid is elke jaar as ek van hierdie knoffel en heuning mengsel maak. Dis baie goed vir jou immuunstelsel. So 'n teelepeltjie 'n dag daarvan maak wondere in jou gesondheid. So, maar om dit te kry, moet ons nou eers die knoffel plant. Ek het hierso die pinkus, wat die Egyptian pinkus. Hulle is 'n baie sterker knoffel, maar hy's kleiner. En dan het ek die gewone witte wat ons gewoonlik by die winkels kry. Ek het hierdie kant van hulle geplant. Ons is nou al klaar, ons het 'n lekker deklaag opgesit. Nou gaan ons die Egyptian pink plant. Ek het die grond voorberei. Lekker Noordwes provinsie rooi grond. Met van my eie aerobiese kompos wat gemaak is, wat baie suurstof in het, sodat die regte organismes groei. Hierdie organismes is natuurlik nodig om vir jou knoffel die minerale en spoorelemente te gee wat nodig is vir hulle om optimaal te groei. Maar dan moet jy weet om jou kompos opreg te bou, so dit sal ek vir julle nog leer. Op 'n later stadium, like maar hierdie blad of subscribe en dan kry jy die kennisgewings wanneer daar weer video's opkom. Ek het ook bygesit hierdie jaar 'n bietjie bladmeel wat maar beenmeel is en kelpmeel wat is nou alles die organiese weergawe daarvan. So ons gaan kyk hoe goed gaan ons knoffel groei hierdie jaar. Ek het hierdie oulike ding gekry by Leroy Merlin, is 'n hardeware winkel online. En ek het hierdie gaatjies daarmee gemaak, maar ek gaan nou hier weer demonstreer. Mens maak hulle, kyk, hulle is half in 'n zigzag patroon, maar ek sê ek nou hier een net om te wys, hy maak hom vir my 'n bietjie diep, so ek vul hom op met earthworm kompos of Vermi-cast, dis die ouer verwerkte earthworm kompos, net om die gaatjie bietjie vlakker te maak. Ek gaan hom nou weer toemaak want hy's nou te naby aan vir die kleiner knoffeltjies, so 10 cm tot 12 cm uitmekaar. Vir die groter knoffelhuisies, so 12 tot 15 cm uitmekaar. As hulle te naby aan mekaar is, gaan jy sukkel met bolgrootte. So, dan jou diepte, plant jy hulle so tussen 6 en 7,5 cm afhangende of die groot of die klein tipe is. En ons gaan nou begin om ons in te sit. Hier het ons nou die pinke, ek wil net mooi vir julle wys, jy sal nou sien, hy het 'n dun puntjie aan die bokant, en dan, daar is hy bokant, en dan het hy hierdie aan die onderkant is so dikkere gaatjie, waar die worteltjies gaan uitkom. So ons sit hom so om in die gaatjie, met die dun puntjie na die bokant toe, daar sy. Goed. Die belangrikste van knoffel is die deklaag. So, die deklaag hou hom lekker warm in die winter. Knoffel is nie 'n moeilike plant nie, hy het nie allerhande siektes nie, en hy het nie allerhande insekte wat hom wil vreet nie. Dink so daaraan, baie mense wil nie knoffel eet nie oor sy reuk, so die insekte bly ook weg van hom gelukkig. Maar sy ding is, as hy in die somer, dit wil sê, kyk, ons plant hom nou hier, is dit nou begin April. Goeie planttyd is tussen Februarie en Mei. Verkieslik so, jy wil hom eintlik plant so 'n maand voor die koue kom, die ryp. So, dan sit jy nou jou deklaagie op. En dan vat dit 6 maande vir jou knoffel om te groei. Dit is nou vir die sagte nekvariëteit, mens kry ook 'n harde nekvariëteit. Die sagte nekvariëteit is die een wat omval, hy word so bruinerig, na 6 maande en dan val hy om. Dan is hy nou reg. Maar, gewoonlik hier na die winter, as dit nou lente raak, dan kom die hitte mos nou. En as die grond dan bo 25 grade gaan, wil hierdie knoffel nie lekker 'n bolletjie maak nie. So jy wil graag jou grond hou onder 25 grade en dit kry jy reg deur 'n behoorlike deklaag op te sit. Ek sit nou 'n deklaag op om hom te beskerm deur die winter. Hy is nogal nie vreeslik vatbaar vir ryp nie, so jy kan hom in die koue streke plant. Maar nog steeds is dit goed as jy hom 'n bietjie kan beskerm. Maar baie keer, kyk hierdie kant is die deklaag nou al op. Baie keer dan
deur die winter in Augustus, dan waai die wind mos nou dit af. So hier in die begin van September, dan sit ons nou weer 'n lekker dik deklaag op. En dit verseker dan dat die grond se temperatuur onder 25 grade bly. Jy gee hom eenmal 'n week water, so 25 millimeter. Water is genoeg eenmal 'n week, en omdat hy 'n deklaag op het, droog die grond in elk geval nie uit nie. So, jou knoffel gaan baie gelukkig wees. Hierdie kant aan die regterkant het ek nou die Egyptian pink, en hier aan die linkerkant het ek nou die gewone witte, wat 'n bietjie die groter een is. Maar soos met baie dinge, as jy ook kyk na rissies en die branderige groentetjies, hoe kleiner hulle is, hoe meer potent is hulle. So, alhoewel die pinke nou 'n kleiner knoffeltjie is, die Egyptian pink, het hy regtig 'n baie lekker smaak en 'n sterk geur. Jy weet jy eet knoffel. Ons het nog hier ene wat ons kan insit. Daar sy. So is amper klaar. Dan gaan ek het nou extra Vermi-cast. Dis nou die earthworm compost. Baie maal koop jy earthworm compost en dan was hy vir 2 of 3 weke in 'n bak en earthworm het dalk langs hom verbygeloop. Jy hoop hulle daai skaapmis of daai groente of wat ook al ingesit is geëet, en hy's nie heeltemal verwerk nie. Dit is earthworm kompos. Vermi-cast is die earthworm kompos wat verder verwerk is. Al die mis wat die persoon wat dit gemaak het in die houer gesit het, is geëet deur 'n earthworm, en dit is deur sy digestive tract. So dit is behoorlik verteerde mis of groenteblare. Mens hoop hulle sit 'n bietjie komfrie in. Komfrie is 'n baie goeie bron van al die verskillende minerale. So jy wil regtig kyk dat jy ook nie by 'n plek koop soos 'n kwekery wat die goed in toesakke vir dae in die son staan nie. Onthou nou, daai ding het nou nie suurstof gekry nie. So enigiets wat nie suurstof kry nie, gaan dood. So daar is heel moontlik nie eers meer earthwormpies in daai sakke as hulle so lank in die son staan en hulle is toe nie. Daar is baie earthworm en Vermi-cast verskaffers in Suid-Afrika. So kyk gerus op Facebook of comment hieronder en dan stuur ons die inligting vir julle aan. Kom, ons kan nou 'n bietjie, sit nou nog so 'n bietjie onder in die bakkie. Hierdie is nou hoe behoorlike Vermi-castings moet lyk. Dit is nou deur 'n earthworm se maagie. Daar's niks meer mis tussen dit is in nie. En ek gooi dit sommer nou so bo oor almal weer 'n bietjie. Dis maar 'n bietjie toets wat ek doen hierdie jaar, net om te kyk of dit enigstens hulle groei meer verbeter as die vorige jaar. Ek het 'n goeie oes gehad, maar mens streef ons maar altyd na meer. So, en dan gaan ons hulle net toemaak. Jy wil nou seker maak voor die tyd, hier is nie klippe en groot stokke in jou bedding nie. Want onthou, dis 'n bolplant. So 'n bolplant wil nie, hier kort nog een in hier, nee, jy moet nog 'n saadjie insit. Daar's net 'n, daar sy. Hierdie ene, hier kort ook een, Jakob. Het jy hier een ingesit? Ja. Waar is hy? Sit hom in. Daar sy. Goed. Hy het gekort. Daai enetjie kort ook. Daar sy. Almal se puntjie na bo. Oor so 2 weke behoort ons, jy kan vir ons hier in die hoek nog een plant hoor. Oor so 2 weke behoort ons, ek wil net hierdie kluit 'n bietjie losmaak. Behoort ons te sien hoe kom hulle op. Daar sy. Goed. Lekker knoffel. Ek weet my pa eet altyd 1 knoffeltjie 'n dag. Dan sê hy, word hy nou nie siek nie. So mens kan maar beleer by hulle. Nou gaan ons nou jy kan vir ons hierdie opsit, Jakob. Nou gaan ons 'n lekker dik laag mals opsit. Jy kan nou gebruik wat tot jou beskikking is. Ek het hierdie saagsels tot my beskikking. Kyk maar net dat jy nie saagsels gebruik wat deur 'n chemiese proses is nie. Of laat dit 'n bietjie staan of mens wil nie daai gifstowwe in jou groentebeddings hê nie. Hierdie kom uit perdestalle uit van 'n vriendin. So hier en daar is daar nog 'n perdemissie ook tussenin wat eintlik 'n baie goeie bron
is vir groente, dis 'n sagte mis. So ons sit 'n lekker dik laag op, ongeveer so 5 cm. En onthou dan herhaal ons dit nou weer in begin September, voor die hitte kom. So ek gaan 'n bietjie vir julle hierna 'n lysie opsit van die wonderlike medisinale eienskappe van knoffel. Dit is regtig baie goed vir jou immuunstelsel. En daar's mense wat dit gebruik vir cholesterol, baie oulike medisinale eienskappe en dan natuurlik heerlik saam met 'n kossie. So, stuur vir my foto's van julle knoffel wat geplant is en ons kyk wie se nou kom eerste op.